Rocky op die beat. Awe, awe, welkom by Brieke op Lirieke. Hierdie aksiekanaal, die reaction channel. Most disreacte. Ek rappie is die broer. As 12 diss tracks uit vir my, my broer. As niggas wat my haat, ek kan nie hulle name noem nie. As manne wat my haat. Ek is 'n reaction. Ek doen reactions, né? Die manne beef met my, bro. Ek is hier react. Nie dat ek 'n probleem het nie. I just don't get it. Ek het mos jare kanaal as jy nie. You in this lane, I'm in that lane. Maar jy het 'n probleem saam met my. Yeah, die rappers. Welkom by Brieke op Lirieke. As jou eerste keer is, jy reeds was, welkom terug, né? Welkom terug. Wat ons hier doen is ons react op ons mense se music. Sorry gou man, laat ek gou die ding gou mute. Hey, ek doen aan mekaar die ding, my bro. Ek gaan net mute hier. Wat ons hier doen is ons react op ons mense se music, man. Maar wat gebeur as ons mense, die rappers, voel some certain a type of way teenoor my en oor reaction channels as hy nie op hulle musiek gereact word, dan moet hulle beef. Sien jy, my bro? As 'n dom jong aan in Vredenburg, gaan die naam noem, as 'n dom jong in Vredenburg, en nee, nie met jou join nie. As 'n dom jong in Vredenburg wat nou nog hartseer is, ek weet nie wat sy storie is nie. Maar as een van King B se enemies. Een van King B se braas wie hy beef my net. En ek het gereact op hy fool. Sien jy, my bro, maar ek het dit afgehaal. Ek het tyd vir sulke vir bitches, né? Man bitches, bitches. Ons het nie tyd vir sulke ouens nie. Die manne beef net met Kaysta Black, bro. Kaysta Black is net 'n reacte. Ek is net 'n reacte, bro. Wie kry die meeste beef? Die reaction channel, bro. Is hy nie diabolical nie? Is hy nie stupid nie? Sy het ander rappers met 'n beef, ah, Kaysta. Soos ek sê, ek is nie bang van die niggas, hulle kan my kom, bro. In fact, there's no rapper out here that can do anything to me. Net julle stupidity dat wat vir my so, die stupidity van die rappers wat my so, there's an effect on me, man. The stupidity. But anyway, Radio Eerste Rivier, Radio Eerste Rivier, number 1 online radio station in South Africa. Daar is het. Al die informasie, ek sê dit elke keer. You just need to do what you need to do to get your music onto the radio. Samro your music and make sure, wat speel op die radio, make sure it's original. So speel op die radio, dan word jy gebetaal, né? Don't forget to subscribe and leave a comment. And please like if you like it, né? Alright, if you don't like it, make a. Daar is maar so 'n enetjie ook, ek dink so. Vandag react ons op die 12, die 12, die 12. Ek wil nie sê welkom terug die 12 nie, because he's never been gone. You just know, die 12 het net 'n career metamorfose ondergaan, né? Maar die man nog steeds musiek gemaak, maar vir 'n periode het die 12 nie musiek gemaak nie. Toe kom hy terug, die 12 terug met die song, My Ma. Ek het die snippet gehoor. Nee, ek voel die een onmiddellik, bro. Nee. Alright, ons gaan nog baie praat, ons gaan in op hom. Ai, ek het nou weer die ding gemute. Ek moet op die tabs so mute. Te veel tabs is gemute. Oakley. Okay, uit uit. Die 12 was wanneer hier in die Kaap in? Of hy is nog in die Kaap? Is die ding nog ge-unmute? Wat gaan nou weer hier aan? Ah, hy is gemute. Die 12, ek vra hom verskoning. Vergewe my, my bro, ek wil nie oud so nie. Né, die veral, dis nou, dis 'n baie persoonlike som, maar dis vir sy ma. Ek vra verskoning vir daai, dit was nou my skuld, né? Right, hoor wat sê die 12. Dankie, Oeh, my Oakley. ma. Dankie, my ma. White Dankie, EDG. my ma. Nou is het net my ma. Nou is het net my ma. Oakley on the beat. As die van Geraldine was ek sat. Was ek sat. Dankie, my ma, wanneer ek val en As White EDG daai. Nou is het net my ma. Oakley on the beat. As die van Geraldine was ek sat. Was ek sat. Dankie, my ma, wanneer ek val en fees my af. Dankie, my ma, vandag is almal my vriende skaars. Nou is het net my ma. My ma. Jy weet, as dit black and white is, dan die video voel jy klaar, because nou black and white bring net 'n different dimension na vore, né? En nou is dit net 'n piano riff wat gespeel word daar, seker Oakley. Ons voel dit. Wanneer ek val en vee sy my af. Dankie my ma, vandag is almal my vriende skaars. Nou is net my ma. My ma. Dankie my ma. Jo, 12. 27 jaar, nou nog geskaaf. Moenie my sê jy is 27 jaar oud, die 12. As hy 27 jaar oud. Sorry, die 12, jy moet my uncle Keista sê. Ek sê maar net, né? 27 jaar, nou nog geskaaf. My pa het my ma geslaan, maar daar waar hy nou is, kan hy sien ons is na. Dit klink of hy ou oorlede is. Mag hy oom se siel in vrede rus. Maar daar waar hy nou is, kan hy sien ons is na. Want ek is die pa, so sy kan nou rustig slaap. Ek trek die wa, so hulle kan chill net soos hulle wil, want hulle is vry. Ek was nie populair op skool, maar daar waar ek trap ken baie van my. Rys, aardappels en pasta, daai was 'n Sunday plate. As ek lucky is cornflakes, altyd opgekyk na die cool kids, maar nou hang. Okay, man gee 'n bietjie background van sy, dat hy nooit populair was op skool nie, en né? En hy sê like wat ek pleit op 'n Sondag miskien ga die ma georganiseer het vir hulle op 'n Sondag pleit en dan cornflakes as hy lucky was. Okay, luxury food. Né? Was hy populair op skool nie? Word die man gerop hier, my broer? Daai was 'n Ja, wag, gaan terug in die video in. So sy kan nou rustig slaap. Ek trek die wa, so hulle kan chill net soos hulle wil, want hulle is vry. Okay, so by die huishoudelike probleme wat miskien toe die ou se pa daar was, kon hulle nie, want die pa was, saam met die pa was abusive en nou is die pa nie daar nie en die 12 het nou financial security by die werk. Ek gaan nie mense wat hy doen nie, maar dit wat hy nou doen is gee financial security, né? So Jay en Giga is actually nou collega's. Good. It's good. Sometimes the hip-hop don't pay. Die rapper die betaal nie altyd so uit soos ons wil hê om uitbetaal nie. If as die reactions die jare was as my job wat ek doen, had ek lank aan my werk gelos. Maar dat ongelukkig werk het nie so nie. I need to do both. You know? En ek doen dit nie vir die geld nie. Ek doen dit vir die views. Ek die wa, so hulle kan chill net soos hulle wil, want hulle is vry. Ek was nie populair op skool, maar daar waar ek trap ken baie van my. Rys, aardappels en pasta, daai was 'n Sunday plate. As ek lucky is cornflakes, altyd opgekyk na die cool kids, maar nou hang hulle saam my uit. Ek kom uit 'n twee slaapkamer, reis trek my rug is na iemand se gesig. My ma se job title, 'n domestic worker. Maar sê die man dat sy ma was 'n domestic worker en hulle kom uit 'n twee slaapkamer, hy sê en as hy rug draai, kyk hy by iemand se gesig en hy sê ma. You know, mami was altyd daar gewees. Die cool kids hang nou met die 12 uit. Die 12 is 'n duidelike bereik, ek het hom een keer gemeet, ek het die privilege gehad om die 12 te meet. Ek is bly ek het die man gemeet. Maar nou hang hulle saam. 'n Man bly 'n fan, as wat die niggas nie verstaan nie, 'n man is 'n fan, bro. Nobody reaction channel. My uit. Ek kom uit 'n twee slaapkamer, reis trek my rug is na iemand se gesig. My ma se job title, 'n domestic worker. Was daarvoor geterg, geboelie, vermaak, oh wow. Hulle is verbaas van wie ek geraak het. Was die van Gerald. Daar is hy move. Sommige kere is hy adversity wat maak dat jy uitstyg, bro. Geboelie, geterg, jou ma is domestic worker. Maar die domestic worker se seun is nou a very popular Afrikaans rapper. And a very good one at that. Né? Jo, julle wat die manne so boelie, want verstaan jy, dat is iets wat 'n mens nie moet waak om te boelie. Maar die boelie, die geboelie het gemaak dat die 12 is wat hy vandag is. Dien was ek sat, Dankie my ma. Wanneer ek val en vee sy my af. Dankie my ma. Vandag is almal my vriende skaars. Nou is net my ma. Nou is net my ma. Ek is 'n star, ek is 'n star en hulle is flatters. Mama is proud, sy is so proud op wie ek geraak het. Maar dis net die start. Ek hou die beste vir laaste. Net die video shot laat, you know, it's actually acting and telling the story while being robbed. Die bra rob die 12, maar hy vertel sy story in. Kwai, hy's 'n kwai shot. Mama is proud, sy is so proud op wie ek geraak het. Was die van 010 was ek sat. Was ek sat. Dankie my ma. Wanneer ek val en vee sy my af. Vee sy my af. Dankie my ma. Vandag is almal my vriende skaars. Nou is het net my ma. Dankie my ma. Hoe kan sy sê hy is 'n broer van my, want sy kan nie sien is haar foute sien. Dis hoekom ek nie smile as hulle vra vir pics, want hulle is vals en dit walg my, dit maak my siek. Ek gee my als. Oeh, ek wil nie bespiegel wie hy is nie. Die smile as hulle vra vir pics, want hulle is vals en dit walg my, dit maak my siek. Ek gee my als en ek's lief vir een en elk, maar die keer kies ek myself, want ek's moeg vir myself gelieg dat hulle sal change hulle ways en sien wat 'n broer hulle het in my, maar dit wat hy gee, gaan hy kry, gang. Moenie wat die steeds op change die gang. Hy is Culture Gang van wie iemand praat en daar was 'n tyd wat Culture Gang in die 12 tyd was. Né? Wat sy songs naam wat hulle saam op is. Slat soos Hammers. En wat is die ander ene? Né? Die 12, ek was 'n JV's, hy is een van my favorite stukkies, bro. Praat hy van gang, hy praat van Culture Gang, ja, hy is definitely Culture Gang, bro. Hy is definitely. Hy kry, gang. Moenie wat die steeds op change die gang. Almal is om hoe sy in is. Toe ek sit op die vullis, kon ek tel wie was daar op my vingers geken is die 12, maar ek voel so nul is. Was die van Geraldine, was ek sat, was ek sat. Dankie my ma. Wanneer ek val en fees sy my af. Dankie my ma. Vandag is almal my vriende skaars. Nou is dit net my ma. Nou is dit net my ma. Ek is 'n star, ek is 'n star en hulle is praters. Mama is proud, sy is so proud op wie ek geraak het. Maar dis net die start. Ek hou die beste van laaste. Mama is proud, sy is so proud op wie ek geraak het. Was die van Geraldine, was ek sat. Was ek sat. Dankie my ma. Wanneer ek val en fees sy my af. Wees my af. Dankie my ma. Vandag is almal my vriende skaars. Nou is dit net my ma. Dankie my ma. Dankie my ma. Dankie my ma. Nou is dit net my ma. Dankie my ma. Ou Klies, ek kan nog hy ook insit die bro. Oeh. Weet jy wat, né? 12 Oakley en wie ever die music video geskiet het. Né? Die hoe hy die ding gedoen is, ek het nou goose, ek hoendervel man, dis hoendervel man, kan nie mooi op die kamera sien, hier is chicken skin hier, die 12. Net die ambience wat hulle create het met die song, né? En ek weet, ek is nie lief vir autotune nie, maar die way is mooi gebruik hier. Hy is mooi gebruik. YTDG se adlibs daar in die background is mooi gedoen. Dan die visual van black and white. En dan die boodskap vir sy ma. Dankie aan sy ma. En dan wat hy die 12 deurgemaak het in die periodes. Né? En ek het seker van die praat van Culture Gang daar. Het kom alles mooi saam. En Oakley se beat vir al die piano. Maar aan die einde kom daar nog 'n panfluit of 'n fluit deur. Nee man. Dis mooi gedoen, man. En ek is nie meer by breaks vuil en by volle breaks nie, maar die 12. Dis hy die bro, dis 'n volle breaks, bro. Nou, ek voel regtig en die ding het gedrop. Ek dink na hy periode by nou, maar dis hy, dink ek naby maar dis hy het gedrop. So dankie die 12 man vir die song, bro, en ek soos ek gesê het, ek wil nie sê welkom terug nie, but die 12, dis die 12 man. Sien nie, man. Nou dan sê ek het gevreet, die 12 is kwaai, bro. En ek like die song. En jy voel dit, bro. Dankie my ma, nee, en aan die Geraldine, as die groete aan my skoonma se naam is nogal Geraldine. Anyway, die 12 kwaai. Stay black.